Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na wat is 'n TTGV. Nou, as jy nie weet wat 'n TTGV is nie, vorige oggend het ons gesê totaal toegewyde, geesvervulde volgeling van Jesus. Een van die eienskappe in Handelinge 4:24 moet ons saam lees. Die disippels word vervolg. Hulle het 'n bietjie paar uitdagings. Kyk hoe hanteer hulle dit. Toe het al die gelowiges saam tot God gebid. Almagtige Here, Skepper van die hemel en aarde, die see en alles daarin. U het lank gelede u dienaar, ons voorvader Dawid, deur die Heilige Gees laat sê, waarom het die nasies te kere gegaan? Waarom het die volke sinnelose planne beraam? Die konings van die aarde het hulle slag gereed gemaak. Die heersers het saamgespan teen die Here en teen sy Messias. Jy sê, wat gebeur hier? Die disippels word vervolg omdat hulle voluit leef vir Jesus. Vraag is, wanneer laas is jy vervolg? Omdat jy voluit geleef het vir Jesus. Kom ons wees eerlik, nee, ons wil nie op mense se tone trap nie. Ons wil nie te bold wees oor Jesus nie. Ons wil nie te passievol leef nie, want mense is moeilik. Christene wat geesvervuld is, word vervolg. Maar wat doen hulle dan? Dan gaan hulle begin bid. Hulle begin saam te bid. En wat doen hulle? Hulle bid vir die almagtige God, skepper van hemel en aarde, wat van Dawidse tyd af al geprofeteer het, dat Jesus gaan kom. Hulle gaan terug in hulle wortels in. Dis wat Christene is. Kinders van die lewende God. En hierdie beloftes kom al nie 5 jaar, nie 10 jaar, nie 100 jaar nie. Hierdie beloftes kom al duisende jare saam met my en jou. God sal ons nooit los nie. Ons kan voluit vir hom leef. Ons kan ons hele hart voor hom uitstort. Ons kan totaal toegewyde geesvervulde volgelinge wees. En ons kan verwag, vervolging kom vir mense wat voluit leef. So, as jy nou onlangs vervolg is, vat die bemoediging. As jy nie vervolg is nie, vat die uitdaging. Leef totaal toegewyde geesvervulde volgeling van Jesus. Leef het. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat as ek geesvervuld is, gaan ek vervolg word, 1, maar 2, ek sal dit ook kan hanteer. Here, dankie vir alle vervolging wat al plaasgevind het. Dit vorm ons, dit leer ons, maar Here, dit maak ons ook sterk en beter. En dit vat ons terug gebed toe, dat ons weer bid om voller te wees, wyser te wees van die krag van die Heilige Gees. Dankie daarvoor. Ek bid vir elke persoon wat nou moeg is, seer gekry het in vervolging, seer gekry het in kerk, Here, vol van die Heilige Gees, maak hulle weer sterk om terug te gaan en voluit te getuig oor wie Jesus is. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.